Hallo julle, November is hier. En wat dit beteken is dat dit amper Desember vakansie is en dan Kersfees en dan is 2019 ook alweer om die draai. Maar dit is nie te ver vooruit, daar loop nie voor dan moet ons nog eers deur November kom. In November gaan ons bietjie kyk na die tema Kingdom Culture. En ja, ons gaan fokus op Matteus 5 tot 7 waar Jesus die bergpredikings gegee het. In Engels noem hulle the Sermon on the Mount. En ons gaan bietjie kyk na die lering wat Jesus vir die mense gegee het en hoe relevant dit nog vandag in ons tyd is. En meer is net relevant hoe dit nodig is vir ons as kinders van die Here om so te lewe. As ons regtig in 'n koninkrykskultuur wil lewe en nie wil vasgevang wees in die wêreld nie, het Jesus vir ons soveel goeie guidelines en goeie beginsels gegee om by te leef. En Jesus het nie probeer wette kommunikeer nie, hy het 'n kondisie van die hart probeer kommunikeer. So, dis ons fokus vir die volgende 3 weke en ek wil julle graag uitnooi om saam te kom kyk en saam te kom leer. En ja, en dan die 25ste November is ons gemeente afsluiting. En na die afsluiting het ons weer koek en tee en allerhande sekere dinge of koek en sap as dit te warm is. So ja, bring of 'n soet of 'n sout ding saam en dan gaan ons almal saam lekker na die tyd kuier en eet. Moenie dit mis nie. En dan ook volgende maand in Desember, die 7de tot die 9de Desember is ons gemeente kamp. As jy meer informatie wil hê, kan jy die kerkkantoor bel of jy kan vir Dorothy e-mail. Daar is nog plek beskikbaar, maar die plek raak vinnig op. Hierdie kamp gebeur by 22 watervalle en moet dit nie mis nie. Sien jy daar. Cheers.